as ons net nou vir Lara-Leigh van Zyl gaan doop, dan raak het nie net vir haar nie, dit raak elkeen van ons wat gedoop is, want dit is 'n verbintenis waarvan die doop 'n teken is, verbintenis vanaf God, met jou persoonlik, en dit word 'n ewige verbond genoem, verbond omdat dit hierdie spesiale ooreenkoms is wat van God se kant geïnisieer word. As in Galasiërs 3 uiteindelik oor die doop gepraat word, om dit te kan verstaan, word begin by Abraham, as jy Galasiërs 3 se eerste gedeelte lees. Om die doop te verstaan, moet jy begin by Abraham. En dan word jy verder gegaan, en dan in die middel van Galasiërs 3 staan daar, ek gaan nou 'n voorbeeld uit die gewone lewe neem. En dan word daar gepraat van 'n testament. Omdat testament die manier is, die spesiale tipe ooreenkoms, wat God by die verbond met ons wil sluit. Dis 'n unieke soort bijeenkomst, soos 'n testament. En ja, hy werk van Abraham se tyd af, tot by openbaring, op hierdie manier. Hierdie woord word gebruik, daarom praat ons ook van die Ou Testament en die Nuwe Testament. Ons allemaal verstaan wat is 'n testament. Uit die goedheid van jou hart beloof jy aan iemand iets spesiaal, omdat die persoon vir jou spesiaal is. Dis 'n testament, dis 'n belofte. En dan natuurlik inhoud daarvan. En uiteindelik kom Galasiërs 3 uit by aan die eind, as hy dan sê, want julle allemaal wat deur die doop met Christus verenig is, moet lewe soos mense wat aan Christus behoort. En dan sluit hy af en sê, as julle aan Christus behoort, is julle ook nakomelinge van Abraham. En kragtens die belofte, hier kom hy terug by die testament idee, kragtens die belofte, erfgename, testament, nee, erfgename kragtens die belofte van God. Kom ons kyk 'n oomblik na hierdie inhoud van hierdie belofte of testament. Ons weet, in Abraham se tyd is dit uitgespel, ek sal vir jou God wees, en jy moet my volk wees. So mens verder ingaan, op wat daar gesê word oor die goddelike ooreenkoms, dan gaan het daaroor dat hy vir ons sal sorg in alle opsigte vir tyd en ewigheid. En een van die dinge wat beklemtoon word in die Ou en Nuwe Testament, tot by openbaring, is dat jy 'n woonplek sal hê in die tyd en in die ewigheid. Openbaring, as hy praat van die nuwe hemel en die nuwe aarde, dan sê hy ook weer, hy sal vir ons 'n God wees en ons sal syne wees. Dieselfde wyse waarop God dwars deur die Bybel werk, Ou en Nuwe Testament. Ou Testament was daar ander tekens gegee, so daar 'n ander soort teken was by die Pasga, van 'n lam wat geslag is en bloed wat gevloei is. So was daar 'n ander teken by die verbond, ons weet dit was die besnydenis. Maar dit het alles verander nadat Jesus se bloed gevloei het. Toe het hy in plaas van die lam wat geslag word, omdat hy die lam is wat geslag is, die teken by die nagmaal gegee van brood en wyn. In Kolossense 2 staan daar, dat die doop die besnydenis is van Christus, waardeur gesê word, wat gebeur het by die besnydenis, gebeur ook by die doop. Namelijk dat God sê, ek wil vir jou God wees. Ek wil voorsien, ek wil vir jou woonplek gee vir die tyd en die ewigheid. En dit is nogal belangrik vir ons wat bietjie ouer is, waar gaan ek bly uiteindelik? Ek was by omtrent, as ek vinnig tel, 7 verskillende ouer tehuise wat toegemaak het in die middestad en haar omgewing.
en sieke boe wat toegemaak het. En God het vir daardie gelowiges wat daar gebly het, voorsien van 'n blyplek. Hulle bly elke een sewe ouetehuise op 'n spesiale plek. God voorsien. Hy maak sy woord waar. Wonderlik. In Abraham se tyd, toe God begin het met hierdie ooreenkoms, was Abraham 99 jaar oud. Toe kry hy die teken van die ooreenkoms. Sy seun Ismael, as mens kyk na Genesis 17 vers 12 en dan vers 24, was 13 jaar oud. En die ander oudjies was op 8 dae. Want toe dit eers begin, 99, 13, en van toe was die kinders van 8 dae oud, wat die teken gekry het. Want hy sê, hierdie ooreenkoms beteken ook, ek wil vir jou God wees en vir jou nageslag na jou. Dit word net so opgetel as gepraat word van die doop in Handelinge 2. As jy kyk hoe daar uiteindelik staan in Handelinge 2 vers 38. 5000 mense. En dan sê hy, julle, as julle sê ja, soos Abraham moes sê ja vir die ooreenkoms, julle moet allemaal dan gedoop word. En dan sê hy, allemaal, kyk die skare van mense, ja, want hy sê, die belofte kom jylle toe, die belofte, die inhoud van sy verbintenis, kom jylle toe en jylle kinders. Daarom moet jylle allemaal gedoop word, die kinders ook. Daarom staan daar 5 plekke in die Nuwe Testament, Handelinge ensovoorts, dat hy en sy jylle huis is gedoop. Want dit is 'n unieke ooreenkoms, ons ken dit. Jy kan in jou testament jou plaas bemaak aan 'n pasgebore baba. Dit wil ek graag dat jou sal wees. En as hierdie baba groter word en verstaan, kan die persoon dan dit in besit neem. En dit is wat geloof is. Daarom word nou die ooreenkoms tussen testament en die ooreenkoms hier telke male verduidelik. Dis 'n belofte, 'n bemaking. Dit is uit genade, uit die goedheid van God se hart. Vers 18 praat van genade. Jy word 'n erfgenaam, dis wat hier staan, net soos by Abraham is julle erfgename van ooreenkomstig die belofte. En glo is dan om dit te neem, persoonlik te neem. En dit is waar die doopbelofte inkom. Dat jy sê, God het gesê, ek wil vir jou God wees en vir jou nageslag na jou. En dan word telke male verduidelik hoe dat die ouers verantwoordelik is om deur hulle voorbeeld en deur wat hulle vir die kinders leer en laat leer, hulle uiteindelik ook daar te bring, dat hulle besef wat hulle geërf het, dat hulle dit in geloof kan in besit neem, saam met Jesus aan te neem. Wonderlik, as dit 'n plaas sou wees, dan kan ek al sien, hoe dat jy met jou babetjie, daar loop en sê, hoor jy my seun, sien jy hier, opa het dit aan jou bemaak, hierdie plaas, jonne, en dis wat by die doopbelofte gebeur, dat jy uiteindelik so sal besef, is baie meer werd as 'n plaas, dat jy graag sal wil oordra, hoor jy my kind, weet jy, dat God jou God is, van kleins af kan jy verskillende maniere dit oordra, totdat die kind verstaan en sê, ja, ek vat dit, en dan gaan het voort. Wonderlik as jy kyk na Galasiërs 3, die verbintenis is soos 'n testament, dieselfde manier waarop met Abraham gewerk is, dieselfde manier in die Nuwe Testament, tot by Openbaring, en nou is ons hier, getuies daarvan, dat God openlik, soos daai tyd ook, wil bevestig, ek wil vir jou God wees, onthou dit is 'n ewige verbond, en hy wil nou sê, Lara-Leigh van Zyl, ek gaan jou God wees, almal hier is getuies, ek wil jy met my wees, wonderlik, dat sy ingeskakel is, uit genade, in God se verbond ooreenkoms, waarby hy hou,
dit het in die geskiedenis gebeur, dat mense gegly het, maar God het sy kant gehou, want dit is 'n ewige ooreenkoms. En as dit terugkom, het hy dit net so teruggeneem, en dit laat verder loop. Wonderlik, die genade van die Here, die God van die skepping, wat persoon tot persoon verlang, ek wil jou God wees, jy moet myne wees, ek sal vir jou sorg, leef saam met my. Ek wil graag nou vra, dat die ouers Marco en Chantel, naar vorentoe sal kom, en jylle kan sommer vir klein Lara-Leigh ook saambring, as ons nou na die doop oorgaan. Gestort is, wat hy ook wil laat werk, saam met die bloed van Christus, wat hy gestort is, in die lewe van die een, wat gedoop word. Hallo jy. En klein Alexis is ook hier. Lara-Leigh van Zyl, ek doop jou in die naam van die Vader, en die Seun, in die Heilige Gees. Heer onse God, dis U wat uitreik na elke een wat U geskep het, en 'n verhouding verlang. U begin, terwyl ons nog nie eens weet wat dit is nie, om die hand uit te steek en U te verbind, ek wil vir jou God wees. Soos ons ook, Here, as ons ouers word, ek wil jou pa wees, ek wil jou ma wees, en ons verbind ons daartoe, al weet die kind nog niks daarvan nie. En dan ontdek die kind stikkie vir stikkie, soos verduidelik word. Laat het ook vir haar opgaan, Here, deur die lewe van Marco en Chantel. So bid, dat U op 'n wonderlike manier in hierdie gesin se lewe 'n seën sal bewerkstellig as gesin tot die eer van die naam. Amen. Marco en Chantel, bely julle dat julle Jesus Christus as julle verlosser en Here aangeneem het en dus gelowiges is. En verstaan julle waarom die Here uitreik na jou kind, soos in 'n verbond, soos in 'n testament, en om 'n verbind, om 'n God te wees, en daarom die teken vir die gelowige ouer en sy kind, by belofte kom julle toe en julle kinders, daarom moet julle allemaal gedoop word, net die woorde, verstaan julle waarom die doop dan plaasvind, dit is nie bygelowig of iets snaaks nie, maar 'n teken van Godse genade, en dan beloof julle om haar soos wat sy groter word, self te onderrig en te laat onderrig, en met julle voorbeeld te wys, dat haar 'n lewende God is, wat haar lief het, ook verhouding met haar wil hee, totdat sy eendag sê, ja Here, ek vat dit, ek bring, kom in my lewe met alles wat jy is. Wat is julle altyd antwoord? En ons wil bid dat vir hierdie gesin en die familie, hierdie gebeure en hierdie klein ding, soos Godse gedagte was van die begin af, 'n verrassende geskenk sal wees. Kinders is geskenke van die Here. Hy wil julle 'n guns doen, vir julle en die mense om julle, die dat hierdie geskenkie gekom het. Baie seën daarmee.